Vanaand die Amerikaanse Hooggeregshof stel president Donald Trump se internasionale invoertariewe tersyde. Die minister van Minerale en Petroleumbronne vermoed dat die 5 vasgekeerde mynwerkers nie lewend bereik gaan word nie. En Malika Malherbe is terug in die land nadat sy Suid-Afrika by die Winter Olimpiese Spele in Italië verteenwoordig het. Goeienaand en welkom by die nuus in Afrikaans. Die Amerikaanse Hooggeregshof het president Donald Trump se 10% internasionale invoertariewe tersyde gestel. 6 van die 9 regters het 'n beslissing deur 'n laer hof gehandhaaf dat Trump sy gesag oorskry het deur hom op 'n wet te beroep wat net vir nasionale noodgevalle bedoel is. Die Amerikaanse grondwet bepaal dat die Kongres en nie die president nie die gesag het om belasting en tariewe vas te stel. Trump het egter gebruik gemaak van wetgewing uit 1977 wat vir nasionale noodgevalle bedoel is om die tariewe in te stel. Die beslissing is egter net van toepassing op sy sogenaamde bevrydingsdagtariewe en geld nie vir tariewe wat hy op spesifieke lande en spesifieke produkte ingestel het nie. Die tariewe wat 'n 10% tarief ingestel het op alle goedere wat na Amerika uitgevoer word, het op 5 April verlede jaar in werking getree. Trump het daarna verder verhogings op individuele lande en produkte ingestel, insluitend 'n 30% tarief op Suid-Afrikaanse uitvoere. Die minister van Minerale en Petroleumbronne, Gwede Mantashe, sê die 5 mynwerkers wat sedert Dinsdag by die Ekapa Minerals myn in Kimberley in die Noord-Kaap vasgekeer is waarskynlik dood. Mantashe het die myn vanoggend besoek. Ekapa Minerals sê egter hy het nog nie die reddingsoperasie na 'n herwinningsoperasie verander nie. Na meer as 3 dae het die minister die gevreesde woorde hardop gesê. We hope that we can find those bodies rather than keeping a hope that they are alive. If you are away from 17th to today in a mad rush, as a mine worker I can tell you that I would easily do what I call presumption of death and assume that they are dead. But more important today will be briefing the families in detail so that they don't hold on a false hope. They must remember that there is a disaster in the mine. Pogings om die mans te bereik duur voort. Dis 'n emosionele wipplank vir die families van die vasgekeerde mans. It was devastated, ek is hartseer en ek gewag maak jou mal, ek voel ek kan 'n panic attack kry, want al wat jy hoor, hulle pomp die water uit, jy hoop daarom, hulle sê hulle soek hulle, maar jy moet verstaan, is gevaarlik en ons mense se safety, ons rescue team se safety is ook, ons moet eers aan hulle se veiligheid ook dink en die feit dat het ook nou al so is, al die 3de dag vandag en jou hoop raak maar min, dan skep jy weer moed en, maar dis nie lekker, dis nie lekker. Wat verwag jy moet gebeur nou? Nou, ek voel net hulle moet hulle kry, maak nie saak in watter toestand hulle uitkom, ek wil net my man hê, ek wil hom sien. Ondersoeke na die voorval sal begin sodra die mans na die oppervlak gebring is. When there's a disaster, you insist on investigation. That's why the Chief Inspector of Mines is going to conduct a detailed investigation. After that investigation, we'll be able to say, this is the cause. Ekapa Minerals sê 2 spanne wissel mekaar af om water en modder uit die skag te pomp. Minister Mantashe sê na afloop wat hy ondergronds gesien het, met die groot hoeveelheid water en modder wat nog uitgepomp moet word, gaan dit nog 'n hele paar dae vat voor hulle die vasgekeerde mans bereik. Ulrich Hendriks, SAK nuus, Kimberley, Noord-Kaap. Die Gautengse polisie het bevestig dat die seun van die voormalige president van Zimbabwe, Robert Mugabe, maandag in die Alexandra Landdroshof in die noordooste van Johannesburg sal verskyn. Bellarmine Mugabe en nog 'n verdagte is van poging tot moord aangekla. Die skietvoorval het by die 29-jarige Mugabe se huis in Hyde Park plaasgevind. 'n Patroondoppie is op die toneel gevind, maar die vuurwapen is steeds soek.
Mugabe se huis word deur die polisie bewaak te midde van die ondersoek. Die polisie het op 'n private voertuig wat met blou ligte en 'n polisie sirene toegerus is, beslag gelê. Die waarnemende minister van polisie, Farao Skichalia, sê geweldsmisdade soos moord, verkrachting, roof en misdade soos huisroof het afgeneem, maar bly aansienlik hoog. Skichalia sê die moordsyfer het in die eerste kwartaal van 2023-2024 vir die eerste keer gedaal, nadat hy jaarliks toegeneem het. Hoewel die SAPD vordering toon, bly georganiseerde misdaad, bendegeweld en die moord op polisiebeamptes steeds 'n donker wolk. Most violent crime categories including murder, rape, robbery, and most property-related crimes like theft and burglary continued to decrease but remain at unacceptably high levels. After more than a decade of annual increases, murder, our most accurate crime stat, started decreasing on the first quarter of 2023-4. This trend has continued throughout this year and this quarter, showing a 8.7 decrease or 602 fewer lives lost. Die geskorste adjunk nasionale kommissaris vir misdaadopsporing, luitenant-generaal Shadrack Sibiya, beweer dat hy onregverdig deur die Madlanga kommissie behandel word. Dit volg te midde van toenemende vrae oor sy pogings om die nasionale polisiekommissaris te betrek by sy beweerde eensydige implementering van die ministeriële opdrag om die taakspan oor politieke moorde te ontbind. Sibiya het in sy getuienis die week volgehou dat die nasionale kommissaris, generaal Fani Masemola, die ontbinding goedgekeur het wat objektiewe feite voor die kommissie weerspreek. Sibiya het alles in sy vermoë gedoen om die Madlanga kommissie te oortuig dat hy niks verkeerds gedoen het deur die polisieminister op spesiale verlof, Senzo Mchunu, se opdrag uit te voer om die taakmag te ontbind nie. I just feel that I'm being punished for being effective, in a sense that if I try to say let us move and let us make sure that we don't keep things lying around, let this handing over be finalized, it's a problem because now someone was being pressured into bringing the docket, and which is, we were working within the official instruction coming from the minister to the national commissioner to us. Na verdere vrae die kommissie tot die slotsom gekom dat Masemola nie ten gunste van die ontbinding was nie. Getuienis wys dat die nasionale polisiekommissaris 2 van Sibiya se implementeringsplanne verwerp het. Dit is gevolg deur 'n sogenaamde deaktiveringsbrief waarin opdrag gegee is dat die taakmag se 121 dossiere van KwaZulu-Natal oorgeplaas word na Pretoria. Sibiya het homself verder in 'n hoek ingeverf toe die kommissie opgemerk het dat dit lyk asof hy sonder enige opdrag opgetree het. I feel oppressed, Chair. No, feel free to comment. I feel oppressed in a sense that this is an official process. It's not a private process, it's an official process coming from the minister to the national commissioner to me. We are all in it. Now, when the national commissioner chose to do something with General Khumalo, which he never alerted me to. He never said to me, leave it, I will do it. And then went and did it somewhere with General Khumalo when I don't know. And I kept on communicating and doing things, hoping that I'm doing that what the National Commissioner also expects me to do. Sibiya het ook gesukkel om die bewyse te vind vir sy getuienis dat die verskuiwing van die dossiere geen impak gehad het op ondersoeke deur die politieke moorde taakspan nie. Now you are saying, but I know for a fact that they had started long ago. And yet you had said the answer for them starting long ago is in this document. And thus far, this document has not assisted you. So where else or from what other document or from what other evidence evidence do you base the long ago? Sibiya getuig maandag verder.
Ons gaan net hierna voort met nuus oor die waterkrisis en sake nuus. Bly ingeskakel. President Paul Mashatile sê hy is tevrede met die vordering wat by die Carlswald Reservoir in Midrand in noord van Johannesburg gemaak is. Mashatile het die reservoir besoek om 'n oorsig te doen in sy hoedanigheid as voorsitter van die watertaakspan. Hy sê pogings word aangewend om te verseker dat Johannesburg se wateruitdagings iets van die verlede is. Die konstruksie by die Carlswald Reservoir het vroeg verlede maand begin en sal na verwagting in Julie volgende jaar voltooi wees. We are out of troubled waters for now, out of the woods. Still a long journey to go for work that we need to do, but at least the system is pumping water to residents. There may be areas there and there where there might still be challenges, but we're getting there. The briefing I received from the Premier and the Executive Mayor is quite pleasing, that we are making progress and we will continue to monitor. Die Departement van Hoër Onderwys en Opleiding sê die regering is besig om die jeug voor te berei vir die arbeidsmark. Die departement in samewerking met SABC Education het vandag 'n radioprogram Ketta herbekend gestel. Die program is daarop gemik om jong mense leiding te gee met beroepskeuses, vaardigheidsopleiding en inligting oor geleenthede wat wyer strek as skool en universiteite. Doesn't need everybody to be going through matric, through universities, to TVET colleges, but there are also skills, centers where people can go for skills training. You come out of skills training, you can open your own business. You come out of skills training, you can go back straight to the industry, for the job. And we are really talking now about training young people, not just for certificates, but for employability. When government departments choose to partner with the SABC in disseminating information about the work that they do for the people of this country, it reaffirms the SABC position as the trusted source of information. Kom ons kyk hoe die markte om 5:00 vanmiddag gelyk het. Net hierna die vrystyl skier Malika Malherbe, wat Suid-Afrika by die Winter Olimpiese Spele in Italië verteenwoordig het, is terug in die land. Bly by ons. Malherbe het as 4-jarige kleuter in Kanada begin ski. Sy het veral in die moguls uitgeblink en na jare se harde werk het sy haar groot doel bereik om by die Winter Olimpiese Spele mee te ding. Hoewel sy nie die eindronde in Milano Cortina gehaal het nie, was sy algeheel 27ste. Nie sleg vir 'n nuweling by 'n spele nie. Sy het nou die yskoue sneeu vir sonnige Suid-Afrika verruil en bring sy tyd saam met haar familie deur. Hoewel sy in Kanada gebore en getoe is, het sy vroeg reeds Afrikaans gepraat en was daar geen twyfel wie sy by die spele wou verteenwoordig nie. Dit was altyd vir my baie spesiaal om hiernatoe te kom en net weer met familie te wees. En vir my is dit soos, ek weet nie, dit voel net reg om vir Suid-Afrika te ski, want dis wie ek is, dis wie my familie is en ek is 'n Kanadees, maar nie by bloed nie. Vir haar was die hoogtepunt van die spele om haar trotse ouers na haar item weer te sien. Hulle is albei dokters, oorspronklik van onderskeidelik George en Oudtshoorn. Na die tyd, toe ek aanstap na my ma en pa, toe sien ek hulle en ek het net so gehuil en toe mamma en papa het ook so gehuil en dit was net so crazy, want nou sit soos nie oor nie, maar ek het dit gedoen en nou dit was hierdie oomblik wat ons nou vir so lank gewerk en so dit was baie spesiaal vir my daai.
Malherbe hoop om eendag 'n gesin van haar eie te hê. As haar kinders ook wil ski, sal sy hulle help en aanmoedig en natuurlik ook 'n liefde vir Suid-Afrika kweek. Want net dalk is dit die volgende generasie wat Suid-Afrika by die winterspele gaan trots maak. Liesel Olivier, SAK nuus, Pretoria. 'n Innoverende idee deur Afrika-ingenieurs kan dalk oplossings vir die vasteland se mobiliteits- en energie-uitdagings bied. Die Recharging Hope inisiatief baan die weg deur middel van 'n geskiedkundige sonkrag-aangedrewe motorfietsreis deur Afrika. Die 6200 km lange ekspedisie het in Kenia afgeskop en oor 6 lande gestrek voordat dit 17 dae later in Stellenbosch geëindig het. In 2024 het navorsers van die Universiteit Stellenbosch kragte saamgesnoer met Roam, 'n tegnologiegedrewe elektriese mobiliteitsmaatskappy in Kenia. Die doel was om die Roam Air, 'n pasgemaakte elektriese motorfiets wat in Kenia vir Afrika ontwerp is en slegs deur sonkrag aangedryf word, te toets. Die ekspedisie, wat van Nairobi tot Stellenbosch gestrek het veerkragtigheid en deursettingsvermoë vereis. Dit was ook meer as net 'n ingenieursprestasie. Dit het deurbraak tegnologie tentoongestel en 'n blik op hoe Afrika se mobiliteitstoekoms lyk. Dit was eintlik maar 'n avontuur om deur al die lande te reis en om almal te ontmoet. Daar was verskillende tale, verskillende mense en soms het ons miskommunikeer en mekaar gemis. Maar dit was so mooi om al hierdie mense te ontmoet en om hulle voor te stel aan die elektriese motorfiets. Die avontuur was wel ook nie sonder moeilikhede nie, want daar was 'n dag waar ons nie son gehad het nie. En ons moes toe besluit, gaan ons wag vir die son en waar gaan ons die fiets laai, waar gaan ons die sonpanele opsit. So ons moes toe daai dag rus en die besluit neem en dit het toe uitgewerk. Ons kon toe die fiets nog steeds in Suid-Afrika kry. Die Universiteit Stellenbosch Elektriese Mobiliteitslaboratorium staan aan die spits van navorsing oor elektriese mobiliteit op die vasteland. Hulle fokus op die streek se unieke mobiliteitsmetodes en die nodige infrastruktuur en operasionele aanpassings. Daar word gehoop dat dit sal bydra tot die beskerming van duisende werksgeleenthede in die voertuigvervaardigingssektor. So in Suid-Afrika is 3 tot 5% van ons nasionale produk is basies gebaseer op die vervaardiging van voertuie, diesel en petrolvoertuie, en daai werke is op hierdie stadium in risiko. As ons nie binnekort oorskakel na elektriese voertuie nie, gaan mense werke verloor en is ongelukkig die armste mense in ons gemeenskap wat hulle werke gaan verloor. Ons het dringend nodig om te kyk na elektriese vaardighede en dit is waarin ons werk. Ons is besig om te kyk na hoe elektriese voertuie in die land kan inkom en hoe ons dit kan gebruik om ons voertuie skoner te maak, goedkoper te maak en op die einde van die dag vir die hele land meer werke te behou. Die Recharging Hope projek is die afgelope week as 'n dokumentêre reeks van 7 episodes op YouTube bekendgestel. In die reeks kan ook gesien word hoe 'n Suzuki Carry en 'n Volkswagen Kewer na elektriese voertuie omgeskakel word. En dit is al vir vanaand. Môre aan se bulletin sal om 8:30 uitgesaai word. Mooi naweek, totsiens.